Goeiemôre, baie welkom hier in die groot kombuis saam met my Jaclyn Venter. Ons begin vandag op 'n soet noot. Ek maak vandag vir jou 'n baie lekker snack happy idee wat sommer baie lank in jou kombuiskas kan bring. Dit is oom Jake's, een van die mense wat baie naby my in my lewe is, sy gunsteling geregte en ek maak altyd sommer so 'n klomp vir hom op 'n slag en hy sê hy geniet dit verskriklik. So oom Jake's, vandag is die een vir jou. En kykers, dit is sommer so maklik, jy kan dit net by die huis vanmiddag of vanaand gaan maak. So wat het jy nodig om heerlike gekarameliseerde pekanneute te maak? Nou die idee wat ek jou wys, kan jy met enige neut maak. As jy van enige ander neute hou, gebruik jy dit, maar ek is mal oor pekanneute en natuurlik oom Jake's. So maak ons dan nou vandag hierdie heerlike pekanneute. Ek het dit natuurlik in 'n mooi houertjie gesit, want ek gee dit altyd as persentjies of bedien dit saam met voorgeregte of in slaaie. Dit is regtig 'n baie lekker idee. So wat het jy nodig? Jy het nodig om 'n eier op te breek. So ons het net 1 eierwit nodig, saam met 2 en 'n kwart koppie pekanneute. So 1 eierwit. Daar het ek die eierwit opgebreek en jy gooi dit dan in 'n bak. Nou jy moet met glas werk met hierdie ene, want ons gaan die eier saam met 2 teelepels water opklits, dat dit net so 'n bietjie van, soos ons al sê, 'n froth maak. Net so 'n bietjie skuim maak. Dis al wat jy nodig het, want hierdie eierwit met die 2 teelepels water is die gom waar aan die pekanneute gaan klou en dan gaan jy, om dit nou juist gekarameliseer te maak, eier saam met die pekanneut, saam met suiker en kaneelsuiker meng en 'n bietjie sout. En dis hoe maklik dit is. So hierso, sien jy ek het dit nou so opgeklip dat dit so skuimerig is. Jy het niks, net mooi niks meer nodig nie. En dan vat jy jou 2 en 'n kwart koppie pekanneute, jy gooi dit so stiksgewys by. En dan meng jy dit. Soos ek verduidelik het, dit moet soos die gom wees wat aan die pekanneute sit. Sien jy daarso? Dit maak seker borrels, dis die skuim. Dan gooi jy weer in en dan meng jy weer. Ek beloof dit gaan dit mooi bedek. Kyk daar. Oh, dit is nou lekker. En dan sit jy nog by. Nou by die tyd het jy jou oond op rooster gesit, op sy rooster element. En jy gaan dan dalk vir jouself 'n lekker koppie koffie moet maak en naby die oond moet bly as jy gaan rooster, want as jy dit te lank laat rooster, gaan dit brand. Maar ek gaan jou nou meer van dit vertel. So nou het ons 1 eier, 2 teelepels water met 'n bietjie skuim opgeklits en toe die pekanneute daarmee gekout, soos ons sal sê. Dan vat jy 'n halwe koppie suiker en 2 teelepels kaneelsuiker. Nou ek hou baie van kaneelsuiker, maar jy kan minder bysit. En jy meng dit. Amper soos jou kaneelsuiker wat jy maak vir pannekoek, maar hierdie gaan hierdie pekanneute nou absoluut spesiaal laat voel. En dan 'n klein bietjie sout. Dis so 'n pinch of salt, soos ons sal sê. Klein bietjie sout. Daai sout maak net die soet so bietjie lekkerder. En dan vat jy weer jou bak en jy gaan hierdie nou so stap vir stap alles op een slag bymekaar gooi en dan kyk jy hoe kom hierdie heerlike ding bymekaar. Die reuk is ongelooflik lekker. En hierdie huwelik wat in die oond gaan gebeur met die suiker, die kaneelsuiker en die pekanneute gaan darm hemels wees en jou huis gaan heerlik ruik. So wat jy dan doen, as jy nou kyk, sien jy oral die pekanneute selfs onder in die bak is baie mooi bedek deur die skuim en jou suiker en jou kaneelsuiker. En dan vat jy 'n oondpannetjie so groot soos wat jy het wat in jou oond pas. Spuit dit en dan sit 'n bakplaatjie op. Dit help regtig baie om die neute bymekaar te sit. En dan gooi jy dit in die oond. Ekskuus tog in die oondpan. Nou is jou oond al by die tyd definitief lekker aan die gang om gerooster te word. My pannetjie vat nou net soveel op 'n slag. Sien julle dat ek hulle sommer so naby aan mekaar druk? Dis geen probleem. Jy kan nie jou pannetjie overcrowd nie, want wat gaan gebeur is, jy gaan dit in die oond insit en dan so elke
10 minute gaan jy letterlik net die pekaneete draai. Jy gaan hulle aanhou draai. Dit gaan baie warm wees, so wees baie versigtig. Dis juist hoekom ek gesê het, sit by die oond met 'n koppie koffie, want jy gaan definitief jou oond 'n oogie op moet hou. En dan dink ek, ongeveer so 40 minute kan jy dit gee as jy van dit hou, dat dit so lekker gekarameliseerd is soos myne. Sien jy daar? Kyk net hoe lekker lyk dit. Kan jy dink dat hierdie heerlike idee so lekker kan wees? En omdat dit dan nou neete is, hou dit 'n hele lang tyd. Nou toe oom Jax, daar was jou idee vir die land gewys. Ek hoop julle maak dit en ek inspireer julle om enige neet te karameliseer in 'n japtrap. As jy van die idee gehou het, besoek gerus die Groot Ontbyt se YouTube-blad.